Gemeente ons verlede keer besoek het. Watter deel van die kerk se geskiedenis het Sardes voorgestel? Waar plaas Bybelkommentators die profetiese tydperk van hierdie gemeente? Dis baie interessant. Dit strek vanaf 1517 tot aan die einde van die hervormingstyd, 1755. Wat het die hervormers oor Sardes geleer? Dis baie belangrik om te kyk wat sy navorsing destyds gemaak is. Daniel Kramer, Lutherse professor, sien Sardes in sy profetiese konteks. Zwingli, sy kerk in Zurich, was 'n groot oomblik toe ek hier besoek het. Veral die Zwingliane en die Calvinistiese kerke het die profetiese aspek van Sardes geleer. Die kweekskool. Heinrich Horsch, hervormde teoloog van Heidelberg, het die boodskap aan Sardes ook in die postreformatoriese kerk geplaas. So ons is in goeie geselskap. Daar is geleer dat die doodsheid van die profetiese Sardes-periode met die Filadelfiese tydperk vervang gaan word. Hier is Philip Jacob Spener. Hy staan bekend as die vader van pietisme, vroomheid. Teen die begin van die 18de eeu het die Duitse pietiste geglo dat hulle in die Filadelfiese eeu geleef het. Hier is 'n ou portret wat 'n mens vroeër jare baie gesien het, die smalpaadjie en die breë pad. Openbaring 3, 1 en 2 en skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die 7 geeste van God en die 7 sterre het, ek ken jou werke, dat jy die naam het, dat jy leef en jy is dood. Wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome voor God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het, en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Maar jy het enkele persone ook in Sardes wat hulle klere nie besoedel het nie, en hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. 5 en 6, wie oorwin, sal bekleed word met wit klere, en ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewe nie. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Die Here wat ons swakhede ken, beloof om vir ons die oorwinning te gee. En kom ons glo dit. Hy gaan vir ons die oorwinning gee, wat dit ook al mag wees. Christ is the sympathetic, compassionate Redeemer. In His sustaining power, men and women become strong to resist evil. As the convicted sinner looks at sin, it becomes to him exceeding sinful. Hoe weerstaan ek en jy versoekings? He who wonders that he did not come to Christ
before. He wonders that he did not come to Christ before. Kom het ek nie al vroeër gedoen het. He sees that his faults must be overcome and that his appetites and passions must be subjected to God's will. That he must be a partaker of the divine nature, having overcome the corruption that is in the world through lust. Having repented of his transgression of God's law, he strives earnestly to overcome sin. He seeks to reveal the power of Christ's grace, and he is brought into personal touch with the Savior. Constantly keeps Christ before him, praying, believing, receiving the blessings he needs. He comes nearer and nearer to God's standard for him. Pragtige geestelike progressie. Dis wat ek en jy wil hê, en dis wat die Here vir ons wil hê. Ons verlaat Sardes met sy aangrypende geskiedenis, sy bestraffing en sy bemoediging. Wat is die naam van die volgende gemeente? Hierdie skryf het ek afgeneem by die plek, Filadelfía. Wat 'n voorreg om hier stil te hou en tussen die paar verlate stukke puin rond te stap. Hier dink ek oor die geskiedenis. Hoe lyk die klompie vir jou? Ek het wel gesê, julle moet baie liefdevol lyk, want ek gaan julle op 'n film gooi. En daar glimlag almal. Ja, hulle glimlag. Tannie Esther, jy is die enigste een wat nie glimlag nie. Wat beteken die naam van hierdie gemeente? Wat was die boodskap aan hierdie gemeente? 3 vers 7, en skryf aan die engel van die gemeente in Filadelfia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak, en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Phileo in Grieks beteken, ek het jou lief, maar dit is daai warm liefde. Daar's 4 woorde in Grieks vir liefde: eros, storge, die liefde van die gesin, phileo, die liefde wat jy het, net vir sekere mense is daar warmte in jou hart, en dan die agape. So hierdie mense het 'n warm liefde gehad, en Delphos beteken jou broer, broederlike liefde. Philadelphia, broederlike, warm liefde. Hierdie gemeente het warm broederlike liefde vir mekaar gehad. Dis dan so lekker as jy 'n warm, liefdevolle Christen, broer of 'n suster ontmoet. Wanneer is die stad gebou? In 809 deur koning Imenes die tweede van Pergamon. Imenes II het die stad na sy broer Attalus die tweede vernoem wat hom sou opvolg. Sy loyaliteit en sy liefde vir sy broer het hom die bynaam Filadelfos laat verdien. Dit beteken die een wat sy broer liefhet. Hier is 'n standbeeld van Attalus die tweede. Filadelfus. Hoe loyaal is ek teenoor my broer wat my soms te nakom. Kyk, plek sit ons liefde gee. Gee ons iets anderste. Het ek hom so lief soos wat Attalus II sy broer Imenes II lief gehad het? Na verwoestende aardbewing in 17 voor Christus, die Romeinse keiser Tiberius die stad herbou. Philadelphia was ongeveer 48 km suidoos van Sardes geleë en was betreklik klein. Op die kaart sien ons die prentjie. En skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie. En hy sluit en niemand maak oop nie. Wat word met hierdie sleutel van Dawid bedoel? Alles het 'n mooi betekenis. Jesaja 22:22 sê, en ek sal die sleutel van die huis van Dawid op sy skouer lê. So Johannes haal hierdie teks aan. En hy sal oopmaak en niemand sal sluit nie. En hy sal sluit en niemand sal oopmaak nie. So die hele Boek Openbaring is 'n simfonieorkes wat speel. Met al die spelers van die Ou Testament. Nou waarvan is die sleutel van Eliakim, wat in die paleis van Dawid gebruik is, 'n tipe? Jesaja sien dat die sleutel van Dawid beheer van Jerusalem het. Tipe.
Johannes sien Jesus, die groter seun van Dawid, wat die sleutel van die nuwe Jerusalem besit, die antitype. Ek is so bly hy die sleutel. Ons sal kan inkom. Christus se besit van die sleutel verduidelik sy jurisdiksie oor die kerk en oor die goddelike doel wat deur die kerk bereik moet word. Dis pragtig. Wat kan Jesus se sleutel alles vir ons oopsluit? Dink net daaraan, wat kan dit alles vir ons oopsluit? En hier is, in een van die museums, het ek hierdie ou tydse sleutels afgeneem. Antieke Romeinse sleutels wat destyds in Filadelfía gebruik is. Wie alleen besit die sleutel tot die ewige lewe? Dit is nie inherent in jou nie, die sleutel lê op 'n ander plek. Waarom wil hy, Jesus, die sleutel tot ons hart bekom? Waarom wil hy daai sleutel tot ons hart bekom? Hy wil inkom. Kon die Here fout vind met Filadelfía? Nee. Hoekom nie? Die mense het mekaar lief gehad. Sê my, hoe voel jy teenoor die mense in jou gemeente? Wat maak jy met die broer of suster wat jy nie baie lief voor is nie? Mag die Here vir jou en my help, om nie kilheid nie, maar warm liefde vir elkeen te gee, selfs hulle wat ons nie so goed gesind is nie. 1 Korinte 13, 4 en 5, die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Moenie jou eie belang soek nie. Moenie aandag van mense verwag nie. Gee aandag, moenie jou eie belang soek nie. Word nie verbitterd nie. Die lewe gee jou baie klappe, moenie verbitterd word nie. Reken nie kwaad nie toe nie. Moenie sê, ek onthou wat jy aan my gedoen het nie. Vers 6 en 7. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles. Blaker nie uit nie, maar bedek alles. Glo alles. Hoop alles. Verdra alles. Kan mens fout vind met hierdie soort liefde? Nee. Die Here vind nie fout met Filadelfía nie. Vers 8, ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Wat word met die uitdrukking geopende deur bedoel? Ons hoor dit baie. Wat word daarmee bedoel? In die vorige teks lees ons dat Jesus die sleutel van Dawid besit. Nou sluit hy vir die gemeente van Filadelfía die deur van onbeperkte oorwinning oor sonde oop. Wat 'n gedagte. Wil jy dat Jesus hierdie deur vir jou moet kom oopsluit? Hy moet dit elke dag van my oopsluit. Ek het hom so nodig. Waarna nog verwys die geopende deure? Die geleentheid vir die Filadelfía gemeente om die reddende genade van Jesus aan die wêreld te gaan verkondig. Maak 'n deur oop. Die evangelie kan ingaan. Verwys die Nuwe Testament ook na geopende deure? Waar sou jy die profetiese tydsgleuf van Filadelfía plaas? Dit is vanaf 1734 tot 1844, 'n baie belangrike profetiese tydsgleuf. Wat het in hierdie tyd gebeur? En dis baie interessant. Wat vertel die prentjie? Hierdie man is 'n sendeling, maar lyk vir my iets dan vies gemaak, maar hy's 'n sendeling. Hy het nie die Filadelfía liefde nie. Seker sy vrou moet hom beklei het, ek weet nie. Ek soek 'n ander prentjie van 'n ander sendeling met 'n mooi, warm glimlag. Dit was 'n tydperk van groot godsdienstige herlewing en sending-uitreiking in die geskiedenis van die kerk. Die Sardis tydperk van geestelike doodsheid het plek gemaak vir die grootste geestelike herlewing in die geskiedenis van die kerk. Die herlewing begin in 1734 in Northampton, ek sukkel met hierdie Engels. Massachusetts.
'n mens moet ook 'n ou foutjie maak, sodat julle my kan vergewe. Dankie. Jonathan Edwards preek 'n reeks preke oor geregtigheid deur die geloof. Hier sien julle hom. Die boodskappe gryp die harte van mense so geweldig aan, dat die herlewing soos 'n veldbrand oor die wêreld versprei. Hier, wat het hier by Oxford Universiteit in Engeland gebeur? In 1729 het John en Charles Wesley, die man wat die pragtige liedere geskryf het, saam met 'n paar ander studente byeengekom en 'n heilige klip gestig. Dis die enigste heilige klip wat daar seker nog was. Hulle stig die klip. Wat het in hierdie vertrek gebeur? Hulle het saam die Bybel gelees, saam gebid en mekaar bemoedig. 'n vonk van die Heilige Gees het hulle lewens aangeraak. Die herlewing het in Engeland, het begin. Eers in Amerika, nou in Engeland. Hier is 'n interessante iets wat ek afgeneem het in Londen. Kan julle raai, waar is dit? Wat het op 24 Mei 1738 met John Wesley tydens 'n diens by die Aldersgate straat in Londen gebeur? Ek hou van hierdie geskiedenis. Die ondervinding het hom in staat gestel om vir die res van sy lewe onverpoost vir die redding van siele te werk. Maar wat het daar gebeur? Terwyl hy na Luther se kommentaar oor Romeine geluister het, het die boodskap van geregtigheid deur die geloof hom aangegryp. En mense, dit is 'n boodskap wat ons nog steeds moet aangryp. Hy voel hoe sy hart vreemd en aardig begin verwarm. Jesus het die prys betaal. Hy het hom half dood gewerk om God se guns te wen. Hier hoor hy, dit is klaar in Jesus vir hom bewerkstellig. Ek hou van die Engelse woorde. Hy skryf, my heart was strangely warmed. Wesley, die predikant, ervaar die geregtigheid van Jesus deur die geloof. Met hierdie brandende boodskap van Jesus se geregtigheid in sy binneste, spring hy op sy perd. Ek weet nie wat was sy perd se naam nie. En hy galop deur Engeland. Ja, arme perd was seker spyt dat sy baas 'n evangelis geword het, maar daar hardloop hy met sy perd. Wat sê sy logboek? Wat hy vir die ontvanger moes gee vir die persskoene wat hy opgesit het. Hy reis 'n totaal van 250.000 myl. Hoeveel kilos is dit? En preek 42.000 preke. Sy hart was strangely warmed. En hy wil vir mense vertel het wat Jesus beteken. Lees sy pragtige liedere, dit is so mooi, so diep Christosentries. Filadelfía se broederliefde, hy was deel van Filadelfía tydperk. Terwyl ek die Wesley Museum besoek het, het ek aan die woorde gedink wat vir die kerk van Filadelfía geskryf is. Ek het voor jou 'n geopende deur gegee. Wesley, hier is die deur. Al die hervormers, hier is die deur. En niemand kan dit sluit nie. As die Here 'n deur oopmaak, kan niemand daai deur sluit nie. Soek jy 'n geopende deur, kry by Jesus die sleutel. Ek weet nie of jy herken dat dit St. Paul's in Londen is nie. Al die populêre Anglikaanse kerk hoe hard probeer om die deur vir hierdie herlewing toe te maak, het die Here dit nie toegelaat nie. As die Here ding wil doen, kan geen mens teen hom staan nie. In 1792 vertrek William Carey na Indië. Hier is sy standbeeld. Hy staan later as die vader van moderne sending bekend. Hy het gesê, expect great things from God. Attempt great things for God. Wat 'n verhaal. Ek hou van hierdie biografie. Hy vertaal die Bybel in 42 tale en dialekte. Ek
het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Hierdie manne is in en hulle verkondig die boodskap. Watter ander deur het in 1844 oopgegaan? Dis die pragtige studie van Jesus wat die allerheiligste betree het en met die ondersoekende oordeel begin het. In die hemel gaan daar 'n deur oop. Jesus het in die allerheiligste ingegaan om die verslag van ons sondes uit te wis. Hy vergewe nie net nie, maar hy verloor die hofstukke. Vers 8, ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Jesus sal aanhou met sy werk van verlossing, totdat dit voltooi is. Niemand kan daardie deur sluit nie. Vers 9, kyk, ek beskik dat van die lede van die sinagoge van die Satan, die mense wat daarop aanspraak maak, dat hulle Jode is, en dit nie is nie, maar lieg. Kyk, ek sal maak dat hulle kom en voor julle kniel, en erken dat ek julle lief het. Ek sal maak dat hulle kom, en voor jou voete neerbuig, en erken dat ek jou lief het. Wag daar 'n eskatologiese dag, wanneer almal wat gaan erken, dat God sy kinders lief het, en dat hy regverdig oordeel. Dit is 'n volgende studie, aan die einde van die 1000 jaar, gaan hierdie teks ook in vervulling tree. Vers 10, omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Wat is dit wat ons vir die toekomstige beproewing voorberei? Dit kom, Openbaring sê dit kom. En ons moet gereed wees. Hoe maak ons gereed? Openbaring 14:12 sê, hier kom die lydsaamheid, die hupomeno sê die Grieks, as jy onder druk kan staan. Hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Hoe vaar ek en jy tans op die gebied van lydsaamheid? As ons dit nie nou het nie. Sjoe. Openbaring 12 verwys na die tyd van benoudheid wat voor die deur is. As ons nie nou geleer het om geduldig en selfbeheers te leef nie, hoe sal ons dit in krisistye leer? 'n Krisis kom te vinnig op jou. Daar's nie voorbereidingstyd nie. Jy moet voor die tyd voorberei vir die krisis. 3 vers 11. Kyk, ek kom gou. Goeie nuus. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Hoe gou is vanuit God se oogpunt? Sê dit weer, hoe gou is gou vanuit God se oogpunt? Hy leef bokant tyd en ruimte. Vir hom is dit al verby. Hy kan die einde sien. Vir ons voel dit lank. One of the most solemn and yet most glorious truths revealed in the Bible is that of Christ's second coming to complete the great work of redemption. Die klimaks van alle tye. To God's pilgrim people so long left to sojourn in the region of and shadow of death, a precious, joy-inspiring hope is given in the promise of his appearing, who is the resurrection and the life, to bring home again his banished. The doctrine of the second coming is the very keynote of the sacred scriptures. Ons moet leef in die salige hoop van sy wederkoms. Dit doen iets aan jou karakter. Vers 12, wie oorwin? Ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie. En ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, van die nuwe Jerusalem, wat uit die hemel van my God neerdaal, en my nuwe naam. Pragtige beloftes. Ek kan nie wag vir die hemel nie.
Watter tempel is dit hierdie? En ek sal op hom die naam van God skryf. Dit beteken, ons skryf die karakter van God. Ja. Waarvoor staan naam in die Bybel? Karakter. Hoeveel van God se karakter gaan op ons geplaas word? Alles. Vir hoe lank gaan dit daar wees? Ek kry 'n sondelose natuur. En my karakter gaan meer en meer soos God se karakter word. Net soos hierdie pilaar nooit gewankel het nie, so sal ons nooit weer wankel nie. Filadelfía boodskap, ons gaan vir ewig in 'n stad van heilige geluk saam met God woon. The only hope of any man lies through Jesus Christ. The pure and holy garments are not prepared to be put on by anyone after he has entered the gate of the city. All who enter will have on the robe of Christ's righteousness, and the name of God will be seen in their foreheads. The name is the symbol which the apostles saw in vision and signifies, luister hier, the yielding of the mind to intelligent and loyal obedience. Yielding of the mind to intelligent and loyal obedience. Gee jou gedagtes aan hom. Intelligensie om koninklike gehoorsaamheid te gee. Waarom was die pilare by Filadelfia so massief groot gebou? Het jy al ooit sulke groot pilare gesien? Dis die grootste in die wêreld. Hulle moes konstante bly terwyl die aarde gebewe het. Turkye kry baie aardbewings. Hierdie pilare het gestaan. Hier langs is hierdie ou reus, pynsig. As mens ouer word, pyns jy meer. Diegene wat oorwin, sal eendag 'n pilaar in die tempel van die Here wees. Pilaar wat vir ewig gaan bestaan. Waarom het die Here hierdie kerk van liefde nie bestraf nie? Hulle het die begrafnis van hulle eie gruwe gehou. Lees dit weer, hulle het begrafnis van hulle eie gruwe gehou. Sodra daar 'n gruwe was in die gemeente, hulle begrafnis gehou en dit begrawe. Sê my, jy 'n paar goedjies wat begrawe moet word, 'n paar gruwe. Hoor ek hou korkel begrafnis van hierdie goeters. Koester ek gruwe teen mense wat miskien lank al reeds dood is. Miskien moet mas, wat noem 'n mens hier, postmortem, maar jy weet, weer 'n begrafnis hou. Gooi die goed in 'n kus. Wat moet ek met die ou en die nuwe gruwe maak? Waarmee die Filadelfiërs hulle self besig gehou? Met liefde vir mekaar. Dit het hulle gehelp om oorwinnende, liefdevolle Christene te wees. Dit sal maar lekker wees. As ons almal, kyk hoeveel goed ons aan mekaar kan doen. Nie ons eie belang soek nie, maar ander se belange. Ons maak te veel aanspraak op ons regte. Mag dit ook ons ondervinding wees. Ek het vir hulle gesê, hoor, die kry kindertjies, stout kindertjies hier van Filadelfia, hou hulle vas. Dit is liefde hierdie. Wat sien jy? Hier is die basis van een van die groot pilare. Waarom die sterk fondasies hier in Filadelfia? Wanneer ek op Jesus bou, sal geen versoekingsaardbewing my ooit kan verwoes nie. Staan op Jesus, die magtige fondasie. 2 vers 13, wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Luister mooi wat hy vir jou sê. Mag die Here ons hierdie soort oor, hierdie geestelike oor gee, sodat ons kan luister en kan lewe.
Liefdevolle Vader, ons is so dikwels so koud en onverskillig teenoor mense. Ekskuus. Maak ons Filadelfía gemeente. Mense met 'n warm liefde. En mag ons die oop deure sien waar ons kan ingaan om stikkende mense te bemoedig. Help ons om te onthou, liefde is nie selfsugtig nie. Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor iemand anderste. Hierdie dinge bid ons net in Jesus naam. Amen.